denk allemaal van ons weet hoe voel het om partykeer spyt te wees oor dinge wat ons gedoen het of nie gedoen het nie. Denk allemaal van ons ken daai gevoel. Ja, daai ouers wat sê, "Sjoe, weet jy, ek wens so dat ek meer daar was vir my kinders toe hulle kleiner was, maar toe is dit net werk en nou is die tyd verby en hulle is groot en ja, ek het hulle groot word gemis." Kinders wat sê, "Ek wens ek het meer geleer voor die toets, maar toe wou ek net speel." Studente wat sê, "Ek wens die sosiale lewe was bietjie minder druk, dan het ek dalk bietjie minder vakke gesleep." Ouers wat sal sê, "Weet jy, ek wens so dat ek meer aandag gegee het as my kind vir my iets kom sê het." Ek, so kan ons maar opnoem. Ons is baie keer spyt oor goedheid wat ons gedoen het of nie gedoen het nie. Nou, ons kan maar met mekaar eerlik wees dat daardie goedheid wat ons gedoen het of nie gedoen het nie, waar ons spyt is, as ons terugkyk, dan sê ons, maar ons het bietjie tyd gemors. Ja, ons het ons verlede week bietjie begin praat oor God se tyd, die Kairos tyd, God se perfekte tyd. Toe sien ons vandag praat ons oor Kronos tyd. Nou Kronos tyd is die tyd nou, is die tyd waar ons nou leef, dis hier. Die vraag is, hoe leef ons hier en nou op so 'n manier dat ons nie spyt is oor dit wat gebeur nie. Ek wil vir julle vat na die laaste vers van Psalm 90 toe. Vers 17, die tweede deel. Daar staan, hou die werk van ons hande in stand. Ja, die werk van ons hande hou dit in stand. Het jy het gehoor? Soos intense vers hierdie, ne? Moses help ons hier oor die hele ding van hoe kry ons dit reg om nie die nou tyd, die Kronos tyd, wat ons nou leef, te moots nie. Hoe kry ons dit reg dat ons 'n stukkie gereedskap in ons hand het waarmee ons kan toets, is ons besig met goedheid wat reg is en goed is en goedheid wat ons nie agterna ooit sal spyt wees en met ander woorde weer tyd gemoots het nie. Nou daai maatstaf sê Moses vir ons in hierdie gebed, hy sê, "Here, hou die werk van ons hande, nie God se hande nie, ons hande, hou dit in stand." Ja, die werk van ons hande hou dit in stand. So wat sê Moses? Hy sê, en kom ons sê dit nou so in ons eie taal, hy sê, "Here, sit asseblief op die werk waarmee ek besig is, wat ewigheidswaarde het, wat goddelike herinneringe bou, sit u stempel daarop." Jo, is dit nie groot nie. So kan jy sien, hoe kan dit vir my en vir jou help? Dit help vir my geweldig baie. Want ewe skielik, alles waarmee ek besig is, kan ek nou meet en vra, kan ek vir God vra, "Here, sit die stempel op dit wat ek nou gedoen het, of wat ek nou gaan doen." Vat nou maar klomp voorbeelde, ne? Kan ek nou vir die Here met opregtheid sê, "Here, ek het nou lekker geskinderd, sit die stempel daarop." Of, "Here, ek het so 'n bietjie my huiswerk afgekyk, sit die stempel daarop." Of, "Here, hier by die werk steek ek bietjie ouens op en as ek bietjie agteraf, Here, sit asseblief die stempel daarop." Of, "Here, ek het nou my werksmense wat onder my is, het ek nou lekker verskree en ek het hulle goed gesê, sit die stempel daarop." Kan ek nou regtig sê, al hierdie goede het waarmee ek besig is, "Here, sit die stempel daarop." En daarliks sal ons sê, dit help vir ons nogal, ne? Want ons weet wat is goed en ons weet wat is verkeerd. So die oomblik as ek met opregtheid kan bid en vra, "Here, sit die stempel op waarmee ek nou besig is," dan help dit vir my om te weet, was dit Kronos tyd wat ek geleef het wat saak maak? Of was dit tyd wat ek gemors het? Ek ook. Dit help vir jou ook, net soos wat dit vir my help. Lewe met 'n Rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede: